Jelle? Ek is als wel eens vir Joel en Ron staan en net vir ander mense se geselskap. Ek oorweeg het sterk om Sondag kerk toe te gaan. Is dat elke apostolie kerk die nabij aan my? Nooi my? Ek gaan redig kom, ek sal tot even die keer iets in die boord gooi. Ek gooi mos nooit geld in die boord nie. Ja, ek redig, ek denk hulle kan nie. Ja, dat ek maar nie ongoddelik is nie. Maar nooi my kerk toe, ek gaan kom. Ek weet ek moet nooit gegaan het, maar ek gaan die kerk kom.